Here, baie dankie in die oggend. Dankie Here dat ons dit kan verklaar. We love you. You are our hope. You are our strength. We will hold on to you. We will hold on to our rock of ages. Christ Jesus, the Lord. En ek weet, Here, dat U groot en wonderlike dinge vir hierdie gemeente instoor het, soos wat U van die begin af gehad het. En ons eer U en U loof U vir seisoene waar ons saam kan stap as U kinders. Ja, Here, sekere seisoene kom tot 'n einde, maar U is nog steeds in beheer. Want U bepaal die seisoene. U bepaal wat moet gebeur en hoe dit moet gebeur. U bepaal met wie ons paai moet kruis, wie ons moet leer ken, wie mekaar moet bemoedig en versterk, opbou en verkoop. Here, dis U werk. En ek wil vir U dankie sê vir 7 jaar waarin ons deel van daardie klein prentjie kon wees wat inpas in die groot magtige prent van U plan. Ons loof en ons prys U daarvoor. Volgend in Jesus naam. En as jy het glo, sê amen. Ek het laasweek gedog, dis my swane sang. En toe is ek teruggeroep, maar vandag is regtig die laaste, hoor. Dit was die laaste gewees. En ek wil net vir die span se ontwerp volgend gespeel het ook uit my hart uit baie dankie sê. En in die besonder, oor dat ons so nou pad saamgestap het, maar soveel mense met wie ons in nou pad gestap het, en vergewe my vandag, ek wil nie mense uitsonder nie, ek wil nie spesifieke name noem nie. Want dan gaan daar ander mense vra my, hoekom het hy nie my naam genoem nie. Maar ek wil een uitsondering maak. En ek het saam met hierdie span 'n besondere pad gestap, omdat aanbidding myself so na in die hart lê, omdat dit vir my so lekker is. En ek kan onthou, die eerste dag toe ons hier ingestap het met net 'n woord, was daar vir ons 'n lied gesing gewees. En daar het gesê, "You called me out to walk on the water." En ons kon hom volgend weer sing. En het was special gewees, so ja. Maar ek wil vir Reinhard en Bianca in die besonder baie dankie sê, so want ek in die span in pad gestap het. Bianca, ek kan onthou toe ek en jy op die oudste van plekke ontmoet het, langs 'n rugbyveld. En ons begin gesels sit en ek het vir jou gesê, kom terug. Kom ons werk saam vir die Here. En jy het. En daarvoor sê ek vir julle dankie. Maar so ook vir elkeen anders. Maar ek sal so deur my preek deur 'n breek vat en dan sal ek dankie sê. En dis wat ons aangaan. So ja, dis vir my 'n voorreg volgend om die laaste keer 'n woord aan julle te kan bedien. En soos wat ek al by vroeër geleenthede gesê het, wat sal 'n mens die laaste keer sê vir die gemeente. Ek meen, daar is verwagtinge. Ons spot volgende daar agter, toe iemand vir my sê, joeg, hier is vanoggend baie mense in die kerk. Sê ek, ja, hulle seker kom kyk of ek regtig weggaan. Hulle het dit kom seker maak. So daar's verwagtinge. Wat gaan pastoor se laaste boodskap wees? Ek hoop is 'n goeie ene, asof al die ander nie goed was nie. Maar ek hoop hierdie is 'n goeie ene. Ek hoop hy los ons met iets waaraan ons kan vashou, asof jy nie genoeg gekry het oor amper 7 jaar om aan vas te hou nie. Maar ek verstaan, ek verstaan daar is opgewondenheid en verwagting oor wat se woord sal die Here aan ons gee so 'n laaste keer. Tot hier toe. En soos wat ek 'n tyd terug gesê het, en dit was wat hierdie reeks eintlik tot geboorte gelei het, oor die stories wat Jesus vertel het, want die heel eerste ding wat die Gees vir my opbring is,
hierdie verhaal van waar Jesus vertel van nuwe wyn. En ek dink by myself, nuwe wyn. Hoekom wil die Here hê moet ek oor nuwe wyn vandag bedien en daardie gelykenis mee afsluit vandag? En die Heilige Gees is so getrou. Die Heilige Gees vat my terug na 'n woord toe. En dit is nou waar dit gaan bepaal of jy werklik geluister het, want hierdie woord ek bedien op 'n stadium. En ek het toe geweet waarom ek dit moet bedien. Dit was in die begin rond gewees van ons seisoen. En dit was my besondere woord gewees en ek het verstaan waarom ek dit moes bedien, maar ek het nooit besef dat dit sy konklusie sou hê in die laaste dag wat ek hier sou bedien hê. Maar die Here het geweet. En vergun my vanoggend om daardie woord in kort net weer met jou te deel. En ek gaan niemand op die spot sit om te vra of jy het kan onthou nie, maar as jy het kan onthou soos wat ek begin lees, maak maar dat dalk so of knik maar net en so aan, want as jy geluister het, dan sal jy dit kan onthou. Ek het vir jou gelees uit Jesaja 43. En daar het die volgende gestaan. Ek is die Here, julle heilige God, die skepper van Israel, julle koning. So sê die Here, hy wat 'n pad gemaak het deur die see, 'n deurgang deur die magtige waters, hy wat strydwaens en perde laat optrek het, 'n leer op volle sterkte na sy ondergang toe. Hulle kon nie weer opstaan nie, dit was klaar met hulle, hulle is soos 'n lampet uitgedoof. Maar, moenie net aan die vroeëre dinge dink en by die verlede stilstaan nie. Kyk, ek gaan niets doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien kom. Ek maak in die woestyn 'n pad. Ek laat in die droë wêreld riviere ontspring. Die wilde diere sal my vereer, die jakkalse en die volstruise. Omdat ek water gee in die woestyn, riviere in die droë wêreld, om my volk, my uitverkore volk se dorst te les. Dit is die volk wat ek vir my geskep het en wat my lof sal verkondig. Wie kan daardie woord onthou? Daar's 'n paar. Die res was seker op vakansie gewees. Wat vir my uitgestaan het destyds van hierdie woord was, dat daar in die Bybel staan, die wilde diere sal my vereer, die jakkalse en die volstruise. Dis die woord wat die Here ons gegee het, toe ons hiernatoe gekom het. Hy sal 'n pad maak in die woestyn. Hy sal lewende water gee. And look how it was manifested in the last couple of years, also in the physical. So, waar laat het ons vandag? En ek hoop en bid volgende dat die Here deur sy Heilige Gees hierdie woord aan julle sal openbaar, want ek weet nou ek het by mekaar gaan bring nie, maar die Here sal ons help. Want hoe bring ek wat ek nou vir jou gelees het uit by nuwe wyn? Kom ons gaan na Lukas 5 toe. Ons gaan kyk na die agtergrond van hierdie gelykenis wat Jesus vertel het. Nou, interessant wat hier gebeur is die volgende. Lukas 5 begin met die roeping van Levi, 'n tollenaar. Iemand wat nie baie populêr was by die mense van die dag nie. Ek het vroeër ook oor gepraat in hierdie reeks. Jesus roep hierdie man om hom te kom volg. Ons lees daar vanaf vers 27. Daarna het Jesus uitgegaan en 'n tollenaar met die naam Levi by sy tolhuis sien sit. En hy sê vir hom, volg my. Hy het alles net so laat lê en opgestaan en Jesus gevolg. En dan wat nou hier gebeur, gee aanleiding tot die verhaal en die gelykenis wat Jesus vertel. Levi het toe 'n groot feesmaal in sy huis gehou ter ere van Jesus. En 'n groot aantal tollenaars en ander mense het saam met hulle aangesit. Bid jou dit toe.
Die fariseërs en veral die skrifgeleerders onder hulle het by sy disippels gekla en gesê, waarom eet en drink julle saam met tollenaars en sondaars? Toe antwoord Jesus hulle, die wat gezond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar die wat siek is. En ek het hier gekom om mense wat op die regte pad is, tot bekering te roep nie, maar sondaars. En dan, uit die tyd, gaan hulle toe verder, en hulle sê toe vir Jesus, vers 33, die volgelinge van Johannes, en dit is Johannes die doper, Johannes die doper, wat vir Jesus gedoop het, wat ook volgelinge en disciples gehad het, hy was soos 'n rabbi gewees, hy het volgelinge gehad, hulle praat hier van hulle, hulle sê, die volgelinge van Johannes, was dikwels, vast dikwels, en hulle onderhou gereelde gebedstye, en so ook die volgelinge van die fariseërs, en die disciples, eet en drink. So hulle sê vir Jesus, hulle sê, of hulle kla onder mekaar, en hulle sê vir Jesus, jy weet van Johannes die doper en sy disciples, hulle vas en bid, ons disciples vas en bid, maar jou disciples vas en bid nie, what's up with that, kom is julle anderste, wat maak julle groter, as om te vas en te bid. Nou, just keep in mind, Johannes die doper het in die woestyn gebly. Hy het sprinkane geëet. Hy het heuning geëet. Hy het homself geomgord met 'n geel slang. Alright, hy was 'n wilde ou gewees. So, verstaan die konteks van Johannes en sy disciples. Hulle het die tafels vol kos nie. Hulle is die mense wat heeldag eet en drink en saamkuier nie. Baie keer was hulle gedwing om te vas, want daar was die sprinkane nie. So ook die fariseërs, want daar was 'n voorskrif gewees wat God gegee het van wanneer jy moet vas en wanneer jy moet bid. Maar die fariseërs het dit in wetgewing verander. Hulle het dit wat God ingestel het, wat 'n saak van die hart moes wees, om nader aan God te wees, jou vir God te verontmoedig, te fokus op die dinge van God, hulle het dit omgedraai en 'n ritueel gaan maak. En hulle het dit ingebring dat jy nou nie by geleentheid kan vas om jou voor God te verontmoedig en te fokus op die dinge van God en ook tydens rouptydperke soos wat hulle gedoen het nie. Maar jy sal nou 2 maal 'n week vas. So kies vir jou 2 dae in die week wat jy gaan vas en dit het 'n ritueel begin raak. So later het dit nie meer 'n hartsaak geword nie, maar het was net bloot 'n ritueel. We do it because we do it. Iemand skryf oor dit en sê, fasting would bring merit to the person who fasted. The idea of doing good things to earn your way to heaven. Daar is ons weer terug by wat ek kan doen en hoe ek het moet doen. So, in die context van dit, en dat hulle hierdie wette ingebring het vir mense om te vas, met dit in die achtergrond, kom hulle nou na Jesus toe en sê vir hom, hoekom pas jy nie die wette toe nie? Hoekom pas jy nie die ritueel toe van wat ons doen nie? 2 maal 'n week, ons het julle nou al 'n paar weke dopgehou en julle ouens doen niks wat ons kan sien, julle breek die wette. Maar jy sien, dit was mensgemaakte wette. Dit was godsdienstige wette gewees. En hulle konfronteer vir Jesus daaroor. Hulle sê vir hom, selfs Johannes, sy ouens, hulle vas. Ons hou ons vas, jy het ook disciples, jy is 'n rabbi, jy het disciples, hoekom vas julle nie? So dis die agtergrond. Toe sê Jesus vir hulle, vers 34, kan julle dan die bruilofsgaste laat vas, terwyl die bruidegom by hulle is? Daar sal 'n tyd kom, wanneer die bruidegom van julle weggeneem sal word, en in daardie dae, dan sal hulle vas. Wat sê Jesus vir hulle? Hy sê vir hulle, hallo ouens, as daar 'n bruidegom is, daar's 'n feestmaal, daar's 'n troue, daar's intimiteit, dis 'n feesviering, is dit wanneer 'n mens vas? Of eet jy en drink jy en is jy gelukkig?
Jesus sê vir hulle, my disippels is by my, hulle verstaan dat ek die bruidegom is en hulle die bruid. Ek het hulle geroep, hulle is myne, maar dan gaan die tyd kom wat ek van hulle af weggeneem gaan word, en dan gaan hulle vas en bid, want dan is ek nie meer by hulle, en dan die tyd verby gegaan vir lekker eet en drink. En het is in hierdie context wat Jesus vir hulle dan een gelykenis vertel. En ons het gesê, een gelykenis is een hemelse verhaal met een aardse verhaal met een hemelse betekenis. Hy vertel vir hulle toe nog een gelykenis. Hy sê, niemand skeer een stuk uit nieuwe kleren om daarmee ou kleren te lap nie. As hy dit so doen, sal die nieuwe kleren stikken wees. En by dien sal die nieuwe lap nie by die ou kleren pas nie. En dan specifiek die focus wat die Heer op my hart geleid het. En niemand gooi nieuwe wijn in ou velsakke nie. As hy dit so doen, sal die nieuwe wijn die velsakke laat oorbars. Dan is die wijn vermors en die sakke daarmee heen. Nee, nieuwe wijn moet in nieuwe velsakke gegooi word. En niemand wat ou wijn gedrink het, wil nieuwe wijn heen nie, want hy sê, die ouwe is goed. Dis was ons natuur, ons hou mos van wat oud is. Ons hou mos van wat ons aan gewoond geraak het. Een sekere manier, een sekere manier en waaroor ons dinge doen, selfs een sekere manier hoe ons voel God moet beweeg in ons midde, hoe ons voel die Heilige Gees moet werk. As dit en dit gebeur, dan kan ons sê, ho, die Heilige Gees het gewerk vandag. Maar op ander dae, dan lyk het my die Heilige Gees is afwesig, want die tastbare dinge, baie keer wat ons wil sien gebeur, en hoe dit gebeur het, gebeur nie op die oomblik nie, en dan wonder ons, maar waar is God? Asof God nie op enige manier kan werk, waar en hoe hy wil, en enige iets in die hart van enige mens, kan bewerkstellig nie. Dis ons probleem. Die ou kerk was mooier gewees. Die ou klavier, die ou aanbiddingsleier, die ou ouderling, wat is het met die nieuwe jong mannetjies wat ouderlinge wil wees? Ek noem voorbeelde maar net, wat jy het in context kan plaas. En dit is wat Jesus sê, hy sê, mense wat ou wijn drink, hou daarvan, hoekom? Want die ou wijn is wijn wat ten volle gefermenteer het. Dis waarom dit in die sakke geplaas was, so dat die chemiese proces kon plaasvind, so dat dit tot wijn kon word, wat alkoholies gefermenteer is. Dis waarom die sak opgeblaas het. En dit is na gelang van tyd, dat die sak hard geword het. So, wanneer jy die wijn uitgegooi het, en wou nieuwe wijn, wat dan weer met fermenteer verder, daarin geplaas het, dan sou die sak dit nie kon hanteer nie, want hy was al hard en bros gewees, van die ou wijn wat in hom was, en dan sou die sak bars, en skeur, en Jesus sê vir hulle, julle weet dit, julle weet hoe dit werk, in die proces van wijn, so een mens, gooi mos nieuwe wijn, in 'n nieuwe sak, maar jylle hou van die ou wijn. Jylle wil nie nieuwe wijn drink nie, en dis waarom jylle my vraag, waarom vas my disciples nie? Want jylle hou aan die ou dinge vas. Jylle hou aan die ou manier van dinge doen, die menslike ingesteldheid, die menslike wet wat ingestel is, so dat ons beter kan voel, so dat ons kan voel, ons is nader aan die Here met wat ons doen. Jylle beweeg in daardie richting, en daarom kan jylle nie verstaan wat het is om nieuwe wijn te kry nie. Ek gaan verder en ek vraag vir die Here. Here, ek kan nie tot waar ek nou gepraat het, soos wat ek het nou hypothetisch gesien het en gestel het nie. Ek kan nie tot hier praat en sê, amen, die Here sê en julle, kom ons gaan eet nie. Want wat is die woord vir die gemeente? Wat sê die Here vir die gemeente? Wat sê die Here vir Klein Karoo gemeente? En die Here vat my iewers te heen wat baie interessant is, en is hier waar ek bid dat die Gees het vir jou by mekaar gaan bring, want ek kan nie.
I'm going to try, but I'm not going to do it. The Holy Spirit must do it. So please, Holy Spirit, help me one last time. Die Hebreëse woord vir wyn. Mense sal sê, is 'n lekker kerk hier, julle praat heeldag oor wyn hierso. Wonder of al wyn na die tyd te drinke is. Sal maar kyk. Ek moet nie so hoog heilig wees nie, man. En net so terloops, as jy regtig 'n studie gaan doen van hoe dit gewerk het in hierdie wynsakke en die proses en so aan, no, it was not grape juice. It was pure fermented wine full of alcohol. Kou daaraan. So the Hebrew word for wine is yachin. Wat is yachin? Maar ek sien toe iets raak en ek die Here het dit vir my gewys. Jy gaan nou sien hoe kom dit so by mekaar kom. Dis so eenvoudig. Die woord vir die gemeente is so eenvoudig vandag. Dit beteken, en van julle gaan begin opgewonde raak as julle hoor wat dit beteken, in sy Hebreëse konteks beteken dit to boil up, to be in ferment, to boil up, to be in ferment. En toe ek to boil up sien, toe maak die Here dit vir my oop, en ek wil dit met jou deel. Die Here vat my, na Johannes 4 toe. Wie het gebeur in Johannes 4? Ek lees vir jou. Ek geef jou die context. Jesus is by 'n put in Samaria. En hy kom by die put en hy soek water. En daar kom 'n vrou aan. 'N Samaritaanse vrou. En hy vra vir haar vir water. En ons lees by vers 9 die volgende. Die Samaritaanse vrou sê toe vir hom, hoe vra jy wat 'n Jood is vir my, 'n Samaritaanse vrou, vir water om te drink? Die Jode en die Samaritane gaan immers nie met mekaar om nie. Jesus het al geantwoord, as jy geweet het wat God gee en wie dit is wat vir jou sê, gee my 'n bietjie water om te drink, so jy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gegee het. Die vrou sê toe vir hom, meneer, jy het nie eers 'n skepding nie, en die put is diep. Waar gaan jy die lewende water vandaan kry? En dan wil ek jou fokus sit op vers 12 vir ons konteks vandag. Jy is toch nie tot meer in staat as ons voorvader Jakob, wat hierdie put vir ons gegee het, en selfs aan sy seuns en sy diere daaruit gedrink het nie. Oh, I hope you hear it this morning. Jy is toch nie meer in staat as ons voorvader Jakob. Jy is toch nie meer in staat as die ou wyn. I hope you hear it this morning. Jy is toch nie meer in staat as die ou wyn wat ons daarvan om te drink nie, ons hou nie van nuwe wyn nie. So, jy is toch nie meer in staat, jy wat lewende water sal gee, as ons voorvader wat ou water gegee het, wat hierdie put vir ons gegee het, en selfs om sy seuns en sy diere daaruit gedrink het nie. Met ander woorde, the former things mentaliteit. The former things mentaliteit. Maar Jesus antwoord haar, elkeen wat van hierdie water drink, elkeen wat terugneig na the former things toe, they will thirst again. Maar wie van die water gedrink het wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel.
It shall be a fountain that springs up. Yachin. En vir hom die ewige lewe gee. Die vrou het vir hom gesê, meneer, gee vir my van daardie water, sodat ek nie weer dors sal kry en hoef te kom water haal nie. Ek hoop die Gees bring dit vir jou by mekaar. Kom ons gaan na Johannes 2 toe. Want van hier af dink ek, okay Here, wow, something is happening here. Maar wys dit vir my. En die Here vat my na Johannes 2 toe. En ek lees vir jou. Op die derde dag was daar 'n bruilof in Kana. En die moeder van Jesus was daar. Jesus en sy disippels is ook na die bruilof toe genooi. Toe die wyn opraak, sê Jesus sy moeder vir hom, hulle het nie meer wyn nie. Maar hy sê vir haar, waarom sê jy dit vir my? My tyd het nog nie gekom nie. Sy moeder sê toe vir die kelners, wat hy ook al vir julle sê, dit doen julle. Waar het 6 klipkanne gestaan, vir water. Ek wil hê moet dit hoor vanoggend. Daar het 6 klipkanne gestaan vir water, wat die Jode by hulle reiniging gebruik het. Elkeen het tussen 90 en 100 liter gehou. Jesus het oor die kelners, maak die kanne vol water. Hulle het tot bo toe vol gemaak. Toe sê hy vir hulle, skep net daarvan uit en gaan gee dit vir die seremoniemeester. Hulle het dit gedoen. Die seremoniemeester het nie geweet waar dit vandaan kom nie, maar die kelners wat die water uitgeskep het, het geweet. Toe die seremoniemeester die water proe wat wyn geword het, roep hy die bruidegom en sê vir hom, 'n mens sit gewoonlik eers die goeie wyn voor. En as die mense goed gedrink het, die van swakker gehalte, maar jy het die goeie wyn tot nou toe teruggehou. Ek hoop jy verstaan volgend iets. Kom ons gaan terug na die wyn en wynsakke. En lewende water. Ek lees vir die volgende. En dit bring het vir jou by mekaar vandag. When we look at this one strange, seeming inconsequential act in the scope of Jesus' entire ministry, it makes a great deal of sense. Jesus is the bringer of living water, and that water is transformed by his death, which we remember by sharing in the wine of communion. This one act at the beginning of his ministry provides bookends to his life's ministry. Christ gives living water and it is transformed into wine. Kom, ek bring het vir jou by mekaar. Moenie net aan die vroeëre dinge dink en by die verlede stilstaan nie. Kyk, ek gaan iets niets doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien kom. Ek maak in die woestyn 'n pad. Ek laat in die droë wêreld riviere ontspring. Jesaja 55. Jesaja 55. Vers 1, maak 'n nota. Ek lees gou vir jou iets. Come, everyone who thirsts. Come to the waters. And who he has no money, come, buy and eat. Come, buy wine and milk without money and without price.
John Piper skryf oor dit en hy sê, God is willing to revive us from the heat of the desert with the miracle of his water, and make us strong and healthy and stable with the miracle of his milk, and then give us endless and ever fresh exhilaration with the miracle of his wine. So, wat glo ek wys die Here vir my van Klein Karoo gemeente? Dit is baie eenvoudig. Ek het dit neergeskryf sodat die Here dit op my hart gedruk het. God gave us living water, but now he wants to move on further by giving new wine to his congregation. However, new wine is to be placed in new skins. The key is, forget the former things. I am doing something new. Please perceive and understand it. Trust me. Allow your mind to be renewed. Do not conform to worldly patterns, the way the world perceives and understands. Change your religious and instituted way of looking and understanding the ways in which God moves. Beware of your own instituted laws like the Pharisees instituted. Allow God to search your heart and remove that which stands in the way of allowing him to turn water into wine in your life. He's not going to give new wine, the best wine, to those who are not open and ready to receive. Those who think that the old is better and that the new wine is not needed. En dis die woord vir die gemeente. Dis die woord. In Exodus 16 lees ons die volgende. In die woestyn het die hele volk hulle teenoor Moses en Aaron begin verset en gesê, as ons maar liewers in Egipte omgekom het deur die hand van die Here terwyl ons by die vleispotte kon sit en oor genoeg kos kon hê om te eet. Nou het julle ons laat wegtrek tot in hierdie woestyn om die hele volk van honger te laat omkom. Ek wil vir jou sê, as jy hierso sit en jy het hierdie mentaliteit van ek verlang terug na Egipte se vleispotte toe, van hoe dit was, dan wil ek vir jou sê, jy gaan die beloofde land mis. Jy gaan die land van melk, heuning en wyn mis, omdat jy terug verlang na die vleispotte van Egipte. Die Here vra vandag van jou, dat jy sal toelaat dat sy gees jou hart ondersoek en deurgrond, en dat jy jouself sal oopstel, that you will break yourself open, dat daai kleipot, daai 100 gallon liter pot wat staan vol water, that you can break it open so that water can be turned into wine in your life. Forget the former things. Focus op dit wat die Here gaan doen, wat nuut en groter en beter en sterker is. Sy woorde was immers dit, groter dinge sal julle doen. Daarom, groter dinge vir Klein Karoo gemeente. Beter dinge vir Klein Karoo gemeente. Toekomsgewys, selfs heel moontlik 'n splinter nuwe gebou vir Klein Karoo gemeente. Toekomsgewys meer as een Klein Karoo gemeente. But you will have to allow yourself to be transformed into a new wineskin. Otherwise, you will not see it. Daar's 'n voorwaarde. Vra die Here om jou hart te ondersoek. En dis my boodskap. Dis waarmee ek hierdie reeks afsluit. Dit is waarmee ek my laaste boodskap by Klein Karoo gemeente afsluit.
'n mens gooi nie nuwe wyn in ou wynsakke nie. So terloops. Die Hebreëse woord vir waar Jesus van die lap praat, is dieselfde woord wat gebruik word toe die voorhangsel in die tempel middeldeur geskeur het. Dinge staan nie daar sommer maar net nie, hoor. It all intertwines with one another. The scripture is Holy Spirit breathed. God breathed over his church for a time such as this. Dit is my en Desi se gebed. Ons as gesin se gebed vir hierdie gemeente dat die Here sy nuwe wyn vir hulle sal gee. Tot hier toe was dit lewende water in die woestyn, 'n pad wat gemaak is, voorbereiding wat gemaak is, kanne wat staan vol water. Wat ook al hy vir julle doen, of julle sê, doen dit. En dan sal die kanne vol water verander word in kanne vol wyn. Vir die bruilofsmaal, vir feesviering, vir dit wat vreugde bring en dit wat in die toekoms van hierdie gemeente lê. Mag die Here elkeen van julle ryklik seën. Dit was vir ons 'n voorreg. Maar ons sal hulle nie vergeet nie. En hoe kan julle nou mense soos ons vergeet? En as ons mekaar nie weer so sien nie, we'll see each other there one day. En dan sal ons die Here die eer gee vir wat hy gedoen het. Ons sal soos die engele wees wat 24 uur sing, You are holy. Ek weet nie hoe hulle dit gesing kry nie, sonder om te huil nie. Ons sal eendag weet hoe. Maar ja, kom ons buig ons hoofde volgend. Here, baie, baie dankie dat u 'n pad in die woestyn gemaak het. Dat ek Klein Karoo gemeente in die middel van die woestyn opgerig het. In 'n droë, dorre Karoo landskap opgerig het en aan ons u lewende water gegee het. Dankie dat ons dit kon sien manifesteer selfs in die fisiese, Here. Maar Here, ons weet dit is 'n uitvloeisel van dit wat geestelik gebeur het en nog steeds gebeur. Maar nou, Here, staan hierdie kanne vol water gereed. En ek wil bid dat u deur u wonderwerkende hand hierdie water in die beste nuwe wyn sal verander. Tot eer en verheerliking van u naam. En dat hierdie gemeente met nuwe wyn vorentoe sal beweeg in die vreugde van die Here, in die rus van die Here, in die samesyn van God se mense wat feesvier en gelukkig is oor dit wat u vir hulle doen, gedoen het en nog gaan doen. En ons eer u en ons loof u, ons prys u daarvoor in die naam van Jesus Christus. Ons verlosser en ons saligmaker. En as jy dit glo en jy weet jy gaan deel wees van dit, nooi ek jou om te sê amen. En amen. Kom ons gee die Here lof.